Awe! Die is Briek op die Rieke. Ek is Keister Blik, die greatest reactor of all time. Welkom by Briek op die Rieke. As dit jou eerste keer is dat jy reeds was, welkom terug. Welcome back to Briek op die Rieke Reactions. Wat ons hier doen is, ons react op ons mense se music. Mostly Afrikaans, but not limited to. No, not limited to. And I'm a fan of Afrikaans music. So, wat verwag jy? Die kanaal is hier 'n kanaal wat behoort aan die mense. As ek government endorse dat ek sekere dinge moet op react en nie. Soos hy het sê nie. Sien nie, man. Want baie van julle kom ons van my. Ja, sy react het op daai. Ek gaan dit weer address. Julle ding mos aan man, julle kan van man sê. Ek sê nie vir jou waarop jy moet sing of waarop jy moet rap nie. So jy kan nie vir my sê waarop ek moet react nie. Sien nie, man. Radio Eerste Rivier, Radio Eerste Rivier, die number one online radio station in South Africa. Hier is al die informasie. Al wat jy moet maak is doen wat hulle vir jou hierso sê. If you have projects, send it to Radio Eerste Rivier. If you want to be interviewed, contact the radio station. If you want to contact net die stasie, bro. That's all you need to do, né? Die mense doen 'n goeie job daar. DJ J of shout out al die mense by Radio Eerste Rivier. Just contact the people. They will guide you on what you need to do to be on the radio station. Radio Eerste Rivier, ons stasie, ons talent en ons mense. Sien nie, man. Doen wat ek vir julle sê. Fam, moet jou musiek op jou computer hou nie, op jou hard drive hou nie. Vir wat? Alles is nie happy nie. Put it out there, jou computer crash môre en dan is jou music somewhere gesave. Of sit dan met lease op Google Drive wat jy dit gaan release nie. But jou music kan nie op jou computer lê nie, bro. Okay, dit kan, maar dit hoef nie. Verstaan jy nou? Vandag react ons op Miss Claire en Prizzy M. Die is 'n duo. Twee dames van Stellenbosch, né? Stellenbosch, as ek reg kan onthou. Ek is 'n fan van die twee, hulle weet. Ek is 'n fan van hulle. Ek hulle het ek gesien by Bloedbetaal se, het ek vir hulle gemeet by Bloedbetaal se premiere. Hy is 2021, was nog sterk COVID. 2021, 2022 sterk COVID gewees. Maar die loon was aan met so spleen, toe meet ek die twee girls en ever since daai tyd is ek 'n fan van hulle twee. Ek is 'n groot fan van die twee dames. Ek weet omstandighede maak dat hulle nie baie musiek kan uitsit nie, maar nou ja, Miss Claire, Prizzy M, julle weet mos ek is 'n fan van julle. As julle die kyk. Die track se naam is Relationship. Die song het gedrop 'n paar dae gelede. Relationship is die track se naam. Produced by Far Beats. Ah, Far Beats. By the way, julle weet die Far Beats is die producer van, beatmaker van Sabella nie, né? En ek het vir Promo hulle, ek het my credit nou vat, want ek gaan nooit my blomme kry nie. Ek het vir Promo hulle na hom toe gestuur. Ek sop, ek is die groot. Prizzy M as die ander producer. Nice, soos hoor wat sê my, wat sê die gaan oor relationship, né? Hulle het al 'n hele paar tracks en 'n paar video's uit, maar nou kry ek finally kans om op hulle te react. Soos hoor wat sê die girls. Shout out Indinga, Eddie Jakes. Ooh, die man se piano. Ooh. Miss Claire and Prizzy M, Hy is social handle. We in the building. Ek wil net weet, is ons twee iets? 'Cause die moves wat is move, geen relationship. Sou sy soek antwoord, is ons twee in 'n verhouding of nie? Wanneer die move wat ons maak, die move wat ons gee, seems like this is a relationship. Want dis die hoek. Sy koop my dan geskenke. Ek wil net weet, is die 'n relationship? Hoekom het ek aan jou male? As jy sê, dis 'n relationship. Okay, so sy sê dis 'n relationship, die boyfriend sê dis 'n relationship. Maar hoekom het ek aan jou male gemeet? Nou vertel jy al jou brasse, maar ek is maar die moves 'n relationship. Oh, so hy sê vir sy vriendin, kyk hier, nee, ek en sy is nie by mekaar nie. Né? Dis sê vir jou bra sê ek is mal. Maar luister nie. Nou vertel Hoe mal ek is. Hy sê vir jou, jy vertel jou bra sê hoe mal is ek, ek is mal. Maar die move wat ons doen, dis 'n relationship. Okay, nou, ons vang ons, we have the gist of the matter. jy al jou brasse, maar ek is maar die moves 'n Dis 'n relationship. Na 'n jaar toe en ek hoor ons is vriende, so wat ek vir jou doen, is ook als net verniet. So ons was by 'n jaar by mekaar, so wat ek vir jou doen is alles verniet. Dit wat ek hier insit, dis nie 'n relationship. Dat is jy sien dit is 'n relationship nie. Nee. Sy wife ook hier. Sy sê hy nou hy stukkie ek het al vroeg te vroeg gepost. Sy wife ook hier asof ons wel aan iets is. Net so wifey ook hier, asof ons twee aan iets is. Dis die dinge wat 'n mens doen net vir liefde. Sy het gesmaak vir dit en ek geval vir dit. Jou liefde het geblom en ek was mal oor dit. Ek dog ek was die beste na gesnyde brood. So die braad van die dame het verstaan hoe. Hoe die beste sy kan is, né? Nagesnyde brood. Sy het gesmaak vir dit. Sy het gesmaak vir dit. Ek het geval vir dit en die liefde het geblom. Maar sy sê, brother, dis hier relationship. Toe besef ek dat sy eintlik my gebruik. En nou kan sy maar sê net wat sy wil. Nou kan sy maar move net soos jy wil. Oh, doen net wat jy wil. 'Cause sy is hier man net just go. So sy het vir my eens hierdie gevoel, man, het my misbruik, het my gebruik, né? Het gekry wat sy wil gehad het, né? Nou kan sy maar lyn. 'Cause sy sê 'n man nie. Jy staan nie op jou woord nie. Staan sy nou. Sê net wat jy wil. En nou kan sy maar move net soos jy wil. Doen net wat jy wil. 'Cause sy is hier man net just go. Hoe kan ek nog staan? Staan vir 'n man wat sê dat ons twee is anders. Hoe kan ek van staan nog staan vir 'n man wat sê dat ons twee is nie? Ons twee is niks. Nee, dis net 'n something. En hoe kan ek nog staan? Staan vir 'n man wat my laat voel ek met jou. Ek wil net weet, is ons Soos weer weer iets? 'Cause the moves wat is move geen relationship. Sy koop my dan geskenk. Ek wil net weet, is die 'n relationship? Hoekom het ek aan mala? As sy sê dit is 'n relationship. Nou vertel jy al jou brasse. Hoe mal ek is, maar die moves 'n relationship. Ek so spoiled for choice en ek weet nie wat ek soek nie. Ek soek 'n spoiled for choice. Ek weet nie wat ek soek nie. Sien, ek weet nie wat ek soek nie. Jy steel my hart, baby boy. Net met 'n lookie. So die girl is spoiled for choice. Haar is ander maybe ander dogs ook, né? Ek weet nie wat ek soek nie. Sy steel my hart, baby boy, net met 'n lookie, die way van kyk. Daar smelt sy. Jy steel my hart, baby boy, maar net 'n lookie. Maar die games wat ons speel laat my voel ek nooit genoeg. Ek weet nie hoe nie, weet nie wat ek oor ons voel. Jy sê ek hou jou aan en like jy sê ek speel met jou kop. Maar ek is super doelie, sien ek weet nie hoe nie. Maar die binne my kan ek sê, baby boy, ja, daar's 'n gevoel hier. Ek like your vibe, your energy voel so tuis. Lag by myself, al is die moments verby. Ek mis jou soms, maar die lyne bly kruis. Ek try my best, maar ek sal sluit soos 'n kluis. Baas, meneer. Ek try my best, maar ek gesluit soos 'n kluis. Soos hy stoel nou. Staan en sy het opgemors. Sy kind sê sy like nog sy vibe, jou energy. Sy voel tuis by hom, né? Al is die moment verby, sy's te laughing. Soos die memories is daar, né? En ek mis jou en ek cross die lines, but ek try my best, maar die kluis is toe. Sinds saam met jou het ek 'n peace kom found. Unbound, maar ek bly mos die clown. So slow down, al is dit alles wat ek soek, maar kry die boodskap in die hoek en sê my. Kry die boodskap in die hoek. Hy is typical Sisqo hulle wat sê, "I think I sing it again." Sien jy hy wat Sisqo hulle doen? "I think I sing it again." Of Jodeci sing KC, die bra sê vir die ander bra in die song, "KC sing it, sing it." Sien jy hy? Die wat die kind sê, die hoek van die song sê, hoe kan ek nog staan? Huh? Hoe kan ek nog staan? Staan vir 'n man wat sê dat ons twee is anders. En hoe kan ek nog staan? Kan ek nog staan? Staan vir 'n man wat my laat voel ek met jou. Ek wil net weet, ek wil net weet. As ons twee iets, 'cause die move wat is move is relationship. Sy koop my dan geskenk. Ek wil net weet, Is die 'n relationship? My girls. A relationship. Nou vertel jy al jou brasse, hoe mal ek is, maar die moves 'n relationship. Daai was 'n reaction op Prizzy M en Miss Clay, Miss Clay en Prizzy M al die pad van Stellenbosch. Ouens, maak moeite. Ek sien sy het nou die dag, Prizzy M het nie, Miss Clay het nou die dag gefeature met The Beloved CPT. Ek het gereact op hy song. Nou. Relationship. Ouens, as julle rappers is, ek sê aan mekaar, los die auto-tune gesingery. Connect met die dames. Inbox vir hulle, daar gestaan in social handles. Connect met die dames. Né? Sit Afrikaans sing en Afrikaans rap by mekaar. Dat is julle responsibility as artists, is julle responsibility. En die dames is open vir feature, ek weet dit. Doen wat jy moet doen, bro, man. Ja. Jouself deur anders ook te jaap. Jaap die movement en die aard groei deur te collaborate. Deur te feature. Feature met die dames en hou op. Hou op sing in autotune. Dis van die duiwel af. Verstaan jy nou? Terwyl ons sulke mooi singers het. Gaan dit maar daar los. Shout out Prissy M, Miss Clay. I like it because it tells a story about the relationships. Dat die bra en die dame is in a something something, but sy is so confused because sy sê ons is in 'n relationship nie, maar sy doen al die dinge wat 'n mens moet doen in 'n relationship, even jou malle gemiet. Maar sy sê vir jou brase, ons is nie in 'n relationship nie. Ek is mal in my kop. Maar al die vibes, die groep geskenke en goed, maar jy sê dis 'n relationship nie. So dis actually 'n relationship, maar sy speel met haar kop. Het jy my aan gebruik of wat? Ek kry die boodskap because this happens in the daily. Daar is dit wat dit Brika Brika Keister plek. Ons uit, stay black.